dis ons laaste byeenkoms van hierdie jaar. Ons begin die 11de Januarie. So ons het dis 'n ding wat al van die begin af kom, wat ons al besluit het, Frans, ek weet nie of jy kan onthou nie, van die begin af. Ons is die eerste jaar het ek deurgepreek en toe besef ek, maar dis ek en my familie en so hulle het al my preke gehoor. So het ons besluit ons gaan 3 Sondae in Desember nie byeenkoms hê nie. Ons is mos nie besig om 'n show te hou nie. Ons is 'n familie en baie van die familie is weg en as jy miskien hier is en jy wonder wat gaan ek doen? Die kerk van die Here Jesus is gelukkig groter as Kruispad. So daaroor is ons dankbaar. En baie van julle gaan hierdie week weg. Ek gaan vandag ry ek. En dis as julle jaloers is, dis wonderlik. Want dit gaan baie lekker wees. Ek sien baie uit daar. Ons het vanoggend Sanay die baniere gekry vir volgende jaar se Johannes Evangelie. Ons doen volgende jaar die Johannes Evangelie. Ons het hom vandag gekry die baniere wat Sanay vir ons ontwerp het en so dit lyk verskriklik. Ek is sommer excited oor volgende jaar. En ons werk deur die Evangelie van Johannes. Daar's 'n paar mense wat deur die Romeine, as jy hier is vir die eerste keer of jy kom kuier net, ons het hierdie hele jaar deur Romeine gewerk. En laas jaar hierdie tyd was ek nie so opgewonde soos ek hierdie tyd is nie, want ek het gedink Romeine, ene Fred, wat jy gedoen om dit te doen, maar dit wonderlik gegaan, dit was een van die wonderlikste ervarings van my lewe om deur Romeine te werk en interessant genoeg, soos dat ons deur Romeine gewerk het, was daar nogal baie keer, veral in die eerste deel, maar ook hier rondom Romeine 7, was daar 'n paar mense wat na die tyd na my toe gekom het en gesê het, ek maak dit nie. Ek weet nie of jy al gevoel het, jy maak dit nie. Enigiemand hierso wat gevoel het, jy weet, toe ons deur Romeine werk, iewers, dan dink jy weer saam, maar jy weet, Romeine 1 en 2 het jy tussen die oë geslaan, en jy dink nie vir jouself, I don't make it, ek val, jy weet, maar ek is 'n Christen wat die hele tyd op my knieë moet wees, want ek val die hele tyd, verstaan jy? Wie voel so baie keer oor hulle geloofsreis? En dan kom jy by Romeine 7, en in Romeine 7 beskryf Paulus 'n sekere persoon in die persoonsvorm van ek, en dan sê hy die volgende, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Enigiemand wat so voel. En dan vra hy, wie sal my red van hierdie doodsbestaan? En dan sê hy, dank God, hy doen dit in Christus Jesus. En hier is die ding, hy praat nie eintlik oor gelowiges daar nie, hy praat oor mense wat vasgevang word in hierdie geweldige wettiese godsdienst, waar jy die hele tyd voel jy moet iets bereik, en dit nooit kan bereik nie, en dan val jy altyd kort daarvan, en daarom sê hy, wie kan my dan red van hierdie dood bestaan? Maar dit is so, dat daar nog steeds Christene is, gelowig is wat in hierdie stryd is, en wat in die Romeine 7 siklus van 'n lewe vasgevang is, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En dan nee, dit is ongelukkig so, dat dit ook nog steeds deel is van elke gelowige se lewe, dat as jy vir hom vra, jy weet, wie van julle het hierdie week geval? En ek onthou, ons het uit 'n tradisie gekom, en ek was baie negatief oor die tradisie, na vanoggend 'n bietjie meer positief oor die tradisie, waar ons elke Sondag 'n geleentheid gekry het om jou sondes te bely. Onthou julle dit? Die Rooms-Katolieke Kerk het 'n boeteboks, 'n confession booth, soos hulle dit noem, waar as jy iets fout doen, dan kan jy soontoe gaan, en dan kan jy vir die priester vertel, en jy weet, hy gaan vir niemand vertel nie, hopelik. Verstaan jy? En so, en dan kan jy jou sondes bely, en in 'n sekere sin, miskien is dit wat jou ervaring is, maar wat is hierdie ervaring wat dryf, dat jy elke keer voel, jy maak dit nie, en iemand het in hierdie jaar na my toe gestap, en letterlik met trane in sy oë gesê, Fred, I don't make it, verstaan jy, ek maak dit nie. En ek hoop na Romeine, toe ons klaar is met Romeine 7, is daai ervaring weg, maar tog, wat dryf hier so ervaring? In meeste mense se lewens, waar hulle ervaar, my Christendom is elke keer te kort. Jy weet? As ek nou myself moet klassifiseer, en ongelukkig is dit so, dat ons uit 'n kultuur uitkom, dat ons praat van goeie mense, dit is 'n goeie mens, jy weet, ag, daai ou doen goeie goeders, jy weet, hy is 'n goeie mens, en sy is so 'n wonderlike vrou, verstaan jy, kyk wat doen sy, jy weet, en dan, ongelukkig is ons in 'n Facebook-era van likes en dislikes, en party mense kry meer likes as jy. En jy dink myself, okay, hulle het meer likes, ek het minder likes, dis terrible, verstaan jy, so ek is net nie 'n likeable persoon nie, en wie sê, die Here gaan my like, want ek val die hele tyd kort, en jy kry ons altyd hierdie gevoel van, jy doen te min, jy weet,
Jy is te min en jy doen te min. Nou vanoggend wil ek gesels oor wat dryf hierdie ervaring. Nou kan wees dat jy nog nie jou lewe onder die heerskappy van Jesus geplaas het nie. Dis die eerste opsie. Die eerste opsie van iemand wat vasgevang word in die siklus van dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek, is dat mense nie hulle self onder die heerskappy, jy het iewers jou hand opgesteek vir die Here, en gesê ek wil die Here volg, maar jy het nooit verstaan wat die implikasies daarvan is nie, dat jy Jesus is Here, en nie net jou verlosser nie. En ons het in die Romeine reeks gesê, hoe min dit eintlik voorkom in die Nuwe Testament, dat Jesus as verlosser voorgestel word. Ek dink jy kan dit op jou een hand tel, of jou twee hande tel, hoeveel Jesus as verlosser voorgestel word. Hoeveel keer word Jesus as Here verklaar? Omtrent 10 keer meer. Die betekenis daarvan is dat wanneer jy jou lewe vir die Here gee, sit jy jou lewe onder die heerskappy van die Here Jesus. En jy gee nie net jou hart vir die Here nie, jy gee jou hele lewe vir die Here, en dan woon sy Gees in jou, en is sy Gees wat ons gewillig en bekwaam maak om sy wil te doen. So dit kan die eerste ding wees, dat jy nog steeds hierdie idee het, dat ek moet goed doen, en dat ek, jy weet, ek moet net beter mens wees, dan gaan die Here my aanvaar. Kan ons vanoggend vir mekaar sê, as jy jou lewe vir die Here gegee het onder sy heerskappy, behoort jy aan hom. En is daar nou geen veroordeling meer vir die wat in Christus Jesus is nie? Baie welkom, die man. Nee, julle is baie welkom. Dis die eerste ene. Die tweede ene wat dit kan wees, hoekom jy nog vasgevang word, is dat jy kan aangeval word deur die aanklaer. Wie is die aanklaer? Die duiwel, die Satan. Die Satan is die aanklaer van die gelowiges, van die broers en die susters wat in die Here Jesus is. En dit wil sê dat jy aangekla word die heeltyd van, en hier is die interessante ding van 'n aanklag, die aanklag is, hoe kan jy jouself 'n kind van die Here noem as jy nou net dit gedoen het met jou vrou toe jy ingery het? Onthou jy? Okay. Ek het niemand gesien nie, moenie worry nie, verstaan jy? Ek sê maar net goeters. Dit het al met my gebeur, verstaan jy, voor 'n preek en dan moet ek eers bely voor ek preek vir my vrou, sorry. Verstaan jy, dan voel ek beter daaroor, verstaan jy? Maar hier's die ding, dit kan wees dat die aanklaer jou die hele tyd aanval om jou te laat wonder, is jy nou 'n kind van die Here of is jy nie? En wie wat die hartseerste deel daarvan, dat baie kinders van die Here, hulle hele lewe sukkel met hierdie konsep, want hulle kom elke keer tot bekering asof hulle identiteit moet weer vind in Christus. Asof jy uitval en inval. Now he loves me, now he don't. Now he loves me, now. Enigiemand van julle wat baie keer so voel? Ja, dis 'n terrible lewe. En soos ek hierdie jaar vir 'n klomp jong mense gesê het, die probleem is, as jy een van my kinders vra, Elaine of Pieter of Anien wat nie hier is vandag nie, het jou pa jou lief? En hulle sou twyfel oor die antwoord wat hulle gee, en hulle sou sê, wie wat, daar is baie keer wat ek sekere goeie doen, wat ek nie weet of hy my lief het nie. Op wie se rekening is dit dan? Op hulle of op myne? Op myne. En so hierdie idee dat Christus, dat God ons so lief gehad het, dat hy sy seun gestuur het, nie vir ons beste oomblik nie, maar vir ons swakste oomblik, maak dat ons identiteit as kinders van die Here absoluut sekerheid kan hê, dat hy ons vashou en ons nie onsself vashou nie. En so die aanklaer elke keer as hy vir jou sê, hoe kan jy jou kind van die Here genoem word, soos dat hy vir Jesus in die woestyn gesê het, die volgende, hy sê vir Jesus die hele tyd, as jy die seun van God is, sê vir die klip om brood te word. As jy die seun van God is, verstaan jy, spring van die tempel af. So waarop kla hom aan op sy identiteit as 'n kind van God, as die seun van God. En dis wat die duiwel nog steeds doen met elke gelowige. Hy kla jou aan, jy doen iets baie keer, of net hierdie ervaring van, nou is ek in, nou is ek nie in nie, nou is ek in, nou is ek, en dis hoekom jy omtrent, hoeveel keer het jy al jou hand opgesteek en, jy weet, 'n altar call aanvaar, verstaan jy? My pa was die evangelis, ek het dit omtrent elke Sondag gedoen. En reg of verkeerd, ek dink die Here was besig om in my pad te stap, maar toe ek my eie kinders kry, toe is daar identiteitsverstaan van wie is hulle en wie is ek voor die hemelse Vader, wat my vrygekoop het. So dit kan die tweede ding wees wat hierdie idee dryf, en as dit 'n idee is, dan kan jy die duiwel een ding sê, jy staan nie op grond van wat jy doen nie, dis nie wat jou kind van die Here maak nie, alhoewel daar 'n verandering in lewenstyl is, as jy onder die heerskappy, maar as ek faal, dan is dit nie 'n failure buitekant God se gesin nie,
Want ek is 'n kind van die Here op een ding, is dat Christus vir my gesterf het en dat ek glo dat God hom uit die dood uit opgewek het. Alraai. Die derde een is, ek leef asof ek nog die wet moet onderhou. Verstaan jy, ek leef nog asof ek die wet moet onderhou. Nou, hier is ook 'n gevaarlike een, want natuurlik wil ons doen wat reg is, sê Paulus, ons wil dit doen, maar dis nie meer dieselfde nie. Nou dat ek 'n kind van die Here is, gaan dit nie oor om reg te doen sodat ek aanvaar kan word nie, maar omdat ek aanvaar is, doen ek dit wat reg is. Dis 'n totale verskillende mindset, is dit nie so nie? Die een is jy altyd tekort, die een is jy altyd besig om jou pa tevrede te stel. Ek nou die dag weer 'n gesprek gehoor op 'n podcast van iemand wat 'n bekende figuur is in die sportwêreld wat sê hy sy hele lewe het gegaan oor een ding en een ding alleen, om net te hoor dat sy pa sê ek is trots op jou. Dis 'n terrible lewe om te leef. Om net die gevoel te hê jy's nooit goed genoeg nie. En dis wat die wet doen. Die wet is nie sleg nie, maar die wet sê vir my dat ek 'n redder nodig het, 'n verlosser nodig het. Dat wanneer ek 'n verlosser kry, nou gehoorsaam ek my ouers, nie omdat ek wonder is hulle vir my lief nie, maar omdat hulle vir my lief is. En dan is daar vierde ding dat ek dink hierdie hele gesindheid dryf van dit wat ek wil doen en hierdie hele gevoel van dis 'n doodsbestaan, kan die oortuiging van die Heilige Gees wees. En hier's 'n moeilike ding. Dit kan wees vir oggend dat jy besig is met iets wat die Here nie van hou nie. En dit kan wees dat dit nie 'n aanklag is van die aanklaer nie, maar oortuiging van die Heilige Gees dat dit waarmee jy besig is, moet jy iets ophou doen. Nou die twee is baie keer moeilik om te onderskei, is dit nie so nie. Wanneer is dit nou die aanklaer en wanneer is dit die Heilige Gees wat my oortuig van sonde in my eie lewe? En dan gaan jy altyd skuldig voel. Want die Heilige Gees gaan nie, hier is die interessante ding van die Heilige Gees, hy word of stil of hartseer in jou lewe. En dis 'n frightening ding as die Heilige Gees begin stil word in jou lewe, want jy gehoorsaam nie hierdie prompt wat die Heilige Gees op jou hart plaas, dat dit waarmee jy besig is, nie van hom af is nie, jy moet wegstap daarvan. En hoekom het baie keer, ek dink die verskil lê hierin. Wanneer die aanklag van die aanklaer kom, van die broeder, dan kla jy jou aan gewoonlik oor jou kindskap. As die Heilige Gees jou oortuig van sonde, weet jy dit, daar's 'n spesifieke iets. Jy kan dit nie ontken in jou lewe nie, jy weet dit, hy lê al lankal op jou hart. Daai ding wat jy doen, daai ding wat jy sê, hoe jy daar optree wanneer jy daar is nie vir my aanvaarbaar nie. Ek wil nie jy moet dit doen nie, en ek sê dit vir jou omdat ek vir jou lief is. Want ek wil hê jy moet loskom daarvan. Die tweede een hou verband met 'n spesifieke sonde en herstel van verhouding. Dis die interessante ding, wanneer die Heilige Gees my oortuig, is daar 'n breek in verhouding. As gewoonlik 'n breek in verhouding, want daai ding hou jou weg van 'n verhouding in die volheid van jou verhouding wat jy moet hê met die Here Jesus. Want hy is heilig. God is nog steeds heilig. God is nog steeds sondeloos. God is nog steeds lig. En hy sê die wat in die lig wandel, het deel in die lig. En so ons, jy weet, dis 'n moeilike onderskeiding. So wat moet my reaksie wees? En miskien sit jy hier vanoggend en jy dink met jouself, alright, ek weet, alright, ek's 'n kind van die Here. Ek weet ek is onder die heerskappy van die Here. Daar is sekere goeders in my verlede waaroor ek al vir die Here dit gesê het en bely het, verstaan jy? En so elke keer dis ook gewoonlik goeders wat onbeleid is wat die aanklaer jou weer of bely is wat die aanklaer jou weer aankla oor. So, onthou jy daai tyd en onthou jy daai tyd van jou lewe. Nee, dit is verby. Hy dink nie eers meer aan nie. Psalm 103 sê, so ver as wat die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge af, van ons af. Hy gooi dit in die diepste see en hy vergeet daarvan. Maar dan is daar hierdie ding, wat hier brand in my, waar ek besef, ek val, en hier's iets in my lewe wat ek moet regstel. Wat moet my reaksie wees? C.S. Lewis sê 'n interessante kwotasie as dit kom oor belydenis, want ons praat, as jy nog nie geweet het vanoggend nie, gaan ons praat oor belydenis, oor confession, oor wanneer bely ek my sondes. En C.S. Lewis sê, we have a strange illusion that mere time cancels sin, but mere time does nothing either to the fact or to the guilt of sin.
Kan ek dit weer vir julle lees? Vir julle wat ek gaan dit nie in Afrikaans vertaal nie. So jy vra jou vrou na die tyd of Google. Dit is op die blaadjie. We have a strange illusion that mere time cancels sin. Waaroor dit gaan is die volgende. Wie van julle is getroud? Alright. Wie van julle was al in die moeilikheid met jou vrou? Okay, wonderlik. Waar jy iets gedoen het wat jy nie moes doen nie en dan weet jy moet dit nou uitsorteer, verstaan jy? Nou dink jy by jouself, ek gaan net lank genoeg stil bly stel. Verstaan jy? As ek lank genoeg stil bly, gaan die sonde net weggaan. Vrouens, is dit 'n goeie opsie? Nee, want wat gebeur, al is dit so, dat jy die volgende oggend opstaan, en jy smaal vir jou vrou, sal sy smaal, maar smaal is nie so breed soos dit was nie. En hier is die probleem, dat in 'n huwelik is dieselfde as in enige ander verhouding, maar die huwelik aksentueer hierdie deel van die belydenisdeel is, meeste mense in hulle verhouding met hulle vrou of hulle man, sit met 'n stek goeters, wat hulle nog nooit bely het nie, en dan een op 'n dag, dan kyk jou vrou jou in die oë en sê, ek is nou moeg. Want jy het gedink dat tyd genees. Tyd genees nie, belydenis genees. Tyd genees nie, sonde nie, belydenis genees sonde. Moenie jou sonde, daarom, dis die eerste ding, tyd gaan dit nie genees nie. Die tweede reaksie kan wees, dat jy dink by jouself, moenie jou sonde regverdig of verdedig nie. Dit wil sê, moenie vir mekaar die volgende sê nie, wel wie wat almal doen dit op een of ander stadium, ek is maar net in daai seisoen. Dis maar net 'n moeilike seisoen vir my. Ja, asseblief, vergeet van seisoene in jou lewe, sonde is sonde, verstaan jy? So baie ons dink, nee, is 'n seisoen. Ander mense sal dit regverdig, dit sê Carmen, hulle sê, wie wat, dis maar net hoe ek is. Enigiemand wat dink, dis hoe hy is. Ek hoor nou die week weer iemand wat met my praat en sê, ja maar, wie wat, iemand is so gebore, ja ons almal is so gebore. Dis ons probleem. Jy geweet, dis die probleem van elke mens op hierdie aarde, hy is so gebore. Maar hy kan nie so bly nie. Iewers moet daar iets verander. En so ons is besig met 'n pad van verandering. Die oomblik toe jy gesê het, Jesus is my Here, toe laat jy hom toe om jou elke liewe dag te verander om soos wie te lyk? Soos Jesus, sy seun. Dit wil sê, jy's besig om getransformeer te word, so moenie down word as jy getransformeer word nie. Sê, dankie Here dat hierdie ding vir my uitgewys het, want ek wil dit voor U bely, want ek wil aangaan. Moet dit nie verdedig nie, moet dit nie regverdig nie, bely dit. Nee, die derde ding dink ek wat mense baie keer doen is dat 'n reaksie wat nie goed is op sonde nie, is dat jy genade gebruik en genade in jou hart maak. Want jy doen iets wat jy weet verkeerd is en dan sê jy vir jouself, wel die Here gaan my in elk geval vergewe. That's a dangerous game. Om sonde in jou lewe te regverdig op God se genade. Dis seker die gevaarlikste ding wat jy kan doen in jou lewe. As jy jou sonde probeer regverdig op grond van die feit dat God genadig is, dan verstaan jy nie die genade nie. En soos my prof Tron vir my gesê het in dogmatiek, Fred, die kruis drup nie van heuning nie, maar van die bloed van die Seun van God. So wees versigtig dat jy regverdig jouself op grond van die genade. Die vierde ding wat jy nie moet doen nie, op reaksie op sonde, moenie jammer sê nie. Wanneer sê jy jammer? Enigiemand? Wanneer sê jy vir iets jammer? As jy per ongeluk op iemand se toon getrap het. Dan sê jy jammer. Isn't that what you do? Sorry. Verstaan jy? Ek onthou daar een keer 'n vrou, jy weet, jou kind doen iets verkeerd en sê net vir die maatjie jammer. En dan die volgende oomblik, boem, dan doen hy dit weer. Sê vir die maatjie weer jammer. Verstaan jy? Nee, jammer is nie belydenis nie. Belydenis is jy verstaan dat wat jy gedoen het teenoor hierdie persoon iets weggevat het van julle verhouding. So wanneer jy bely, dan bely jy die sonde wat jy gedoen het. En dit klink so,
wat ek nou gedoen het, is teenoor die Here en teenoor jou verkeerd. En is sonde. Sal jy my vergewe? Want jammer is 'n jammer wat jy nog steeds die beheer het. Belydenis gee vir iemand anders die hef in die hand, wat nou ewe skielik sê, okay, iemand moet my vergewe. So wat moet my reaksie wees? Kom ons blaai na 1 Johannes 1 vers 8 tot 10. Jene, dit was 'n lang inleiding, my res van my preek is baie korter. Wat moet my reaksie wees? 1 Johannes 1 vers 8 tot 10. En Johannes hier in die evangelie van in die brief in Johannes 1 skryf oor hierdie gebeurtenis. Wat gebeur, en hy sê die volgende, kom ons lees daar van vers 5 af. Kom ons lees van vers 5 af. Hy sê die volgende: Dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. Klink baie soos Johannes evangelie. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Net 'n vinnige ding, as jy die eerste brief van Johannes lees, dan is daar verskriklike belangrike lidwoorde voor elke ding wat jy moet in ag neem. Hy sê as jy in duisternis lewe, dan is jy nie deel van die kerk van die Here Jesus of 'n kind van die Here nie. En hier is die interessante ding, daar's 'n manier van lewe wat jou heeltyd in duisternis in plaas. Dit beteken nie dat jy sonde doen nie. Dit beteken dat jy in die sonde in leef. Verstaan jy die verskil? As jy nie verskil verstaan nie, steek nou op jou hand, want dan verduidelik dit gou vir jou. Dit beteken dat jou voortsleepende lewenswyse een van duisternis is. As jy struikel en val, dan leef jy nie in die duisternis nie, want jy struikel en val in die lig. Nou kom ons gaan hoor wat sê hy. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. As ons sê ons het nie sonde nie, soos baie mense nou, ek het iemand al gehoor, daar's 'n teologie wat die ronde elke nou en dan doen, van as ons 'n kind van die Here is, doen ons nie meer sonde nie. Ons het nie meer sonde nie. Nee, jy doen nog sonde, want jy's nog nie in die hemel nie, daar's al reeds en nog nie wat hier besig is om plaas te vind. As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle geregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Hier is die ding oor belydenis. Wat belydenis doen is die volgende. As ek weet daar sonde in my lewe wat voortsleepend is, waaroor ek nog nie belydenis gekry het nie, wat ek nie bely nie. Belydenis is nie die sinnetjie aan die einde van elke, as jy kos geëet, wie nou moet ek versigtig wees, moenie jou hand opsteek nie. Henk, onthou jy jou gebede wat jy altyd gebid het voor jy eet. Here, dankie vir die lekker kos en vergewe al ons sondes. Amen. Wie ken daai gebed? Moenie jou hand opsteek nie. Wie ken daai gebed? Here, vergewe tog al my sondes. Dit is nie belydenis nie. Belydenis is 'n diep verstaan van eerste ding van wat het Christus vir my gedoen aan die kruis van Jesus Christus. Wat het hy gedoen? Ek bely met die kruis voor oë. Ek bely nie soos iemand wat skuld pleit en vra vir die Vader om my asseblief te vergewe, want as ek nie bely nie, gaan hy my nie vergewe nie. Nee, dis nie wat ek doen nie. Ek bely in die oë van die kruis van Jesus Christus, bely ek my sonde, want ek weet ek is vrygespreek. Dis hoe ek bely. Dit klink soos 'n oxymoron, is dit nie so nie? Soos amper hierdie spanning in dit. Verstaan jy, hoekom moet ek bely? Want ek slaag dan vergewe. Nee, jy bely sodat jy sal weet wat dit jou hom gekos het, sodat jy vrygespreek gemaak kan wees. Dis hoekom jy bely.
Jy bely elke keer al is dit vir dieselfde sondes. Hier is die ding. Ek sê baie keer, hoekom het die Here gesê jy moet iemand 70 maal 7 vergewe? Kan ek gou vir die vrouens hier praat net vir 'n oomblik? Julle wat mans het. Nou gaan ek vir julle opstaan e-mail. Jou man gaan 10 teenoor dieselfde goeders meeste van die tyd bely, nê? Nee. Sê my saam. Nelien? Nee, moet nie nou. Okay, sorry Willem. Gaan iemand anders sê, Gert? Nee? So jy bely meeste van die tyd vir dieselfde goeders. Hoekom sê die Here jy moet 70 maal 7 vergewe? Is dit vir verskillende sondes? Nee, dit is vir dieselfde sonde. Dis hoekom dit 70 maal 7 is. En nou sê baie keer vir mense, vir mekaar, as jy dit nou weer doen. Jy sê altyd jammer, jy bely altyd, maar jy doen altyd dieselfde ding oor. So as dit nou weer gebeur, nee, die kind van die Here verstaan, dit gaan weer gebeur. Ons word verander van heerlikheid tot heerlikheid in die aangesig van Jesus Christus. En vergifnis verander ons. Vergifnis en belydenis verander die kind van die Here. Dis deel van die heiligmaking van 'n kind van die Here, is juis dat hy kan kom op punte en tye in sy lewe waar hy kan sê, Here, vergewe my, hier is verkeerd. Want wat doen belydenis eintlik aan jou? Dit verneder jou. Enigiemand van julle wat al bely het aan iemand, dis die mees vernederendste ding, want dis hoekom jy sukkel om te bely. As ek Susan gewoonlik is reg, ek is verkeerd, verstaan jy? Dit is en dis nie eers 'n grap nie, dit is net wat dit is, verstaan jy? En dan baie aande dink ek myself, ek gaan nie nou bely nie. Dis tyd dat sy ook kan voel dit om te bely, Carmen. Verstaan jy? Ek gaan nou net hier lê en totdat sy nou sê sy is jammer. Iewers met sy ook kan voel, so nee, sy dis vernederend. Nou jy weer kom, ag, jammer jong. Ek vergewe my, nie jammer nie, vergewe my, ek sou idioot, verstaan jy? Hoe ek met jou gepraat het gister was net nie goed nie, of vandag, of wat ook al. Ek is so ongeduldig, ek bid dat die Here my help, verstaan jy? Dis belydenis, maar dit verneder my, en dis in die vernederende toestand wat God my kan verander. Dis waar heiligmaking plaasvind. Dis nie wanneer ek op top of die heuwels is nie. En afkyk op almal wat so swak is nie. Verstaan jy? Dis interessant, die kerk van die Here Jesus. Thomas, kom nou daarby, ek wil nie dit weggee nie. Bely openlik ook teenoor mekaar. Jakobus sê bely openlik teenoor mekaar. Hier's die ding. Ja, jy sondig eers teen die Here. Josef is 'n wonderlike voorbeeld. As Josef Potifar se vrou by Josef aanlê en hy hardloop weg met niks nie, dan sê hy voor die tyd vir haar, luister, ek kan dit nie doen nie, want ek gaan sondig teenoor wie? Teenoor jou man. Hy sê nee, ek gaan sondig teenoor die Here. En teenoor jou man. So wanneer jy bely, baie keer is dit so, dat jy bely eers teenoor die Here, maar baie keer moet jy bely ook teenoor iemand anderste. Wanneer laas het jy bely? Nie net teenoor die Here nie, maar teenoor iemand anderste. En voor jou kinders. Dat hulle hoor, die grootste les wat jy vir jou kind kan leer, as 'n kind van die Here, is hoe bely jy voor mense. As jou kinders jou nog nooit hoor sê het nie, vergewe my nie. Ons wil ons kinders 'n klomp goeders leer, hoe hulle moet groot word en goeders. Maar die grootste les wat jy vir hulle kan leer, is wanneer jy bely voor hulle die sonde wat jy gedoen het. Want dit bring herstel in verhouding. Hoekom bely ons teenoor ons huweliksmaats? Hoekom bely ons teenoor die Here? Dis nie die vrees vir die huwelik nie, maar in liefde vir my vrou en my man. Hier's 'n baie belangrike ding is. Want as belydenis elke keer hierdie ding word waar ek dink by myself, okay, as ek nie nou maar jy sonde bely het nie, jene, daar's miskien iewers sonde wat in my lewe is. So ek bely maar al die sondes dat ek net al die bokse dik, anders gaan die Here my nie verstaan jy, vergewe nie. Nee, hy klaar jou vergewe. Dit is nie die punt van die ding nie. Die punt van belydenis is nie dat wanneer jy nie bely nie, jy uitval uit die kerk van die Here Jesus nie. Nee, die belydenis is die herstel van 'n verhouding omdat daar 'n liefdesverhouding reeds is. En daarom wil ek nogal ek dink al hoe meer ek het hierdie week weer gedinge aan.
Die kerk moet die plek wees waar belydenis 'n way of life is. Net soos al die ander goeders. Belydenis moet 'n way of life wees. Jy sien, hier is die ding, die kerk word nie geken in sy sondeloosheid nie, maar in die belydenis van sy sonde. Kan ek dit weer, al vergeet julle alles wat ek vanoggend gesê het, hoor hierdie woorde nou vanoggend. Die kerk word nie geken in sy sondeloosheid nie, maar in die belydenis van sy sonde. Hier is die grootste probleem in die kerk vandag, dink ek, dat elke ou wat hier instap, dink hy moet hierdie ding hê van 'n sondelose lewe, verstaan jy? Dis hoekom ons so mooi praat mekaar en alles reg is en goeders. Maar wanneer kerk funksioneer op sy beste, wanneer kerk funksioneer op sy beste, is wanneer mense wat besig is om verander te word van heerlikheid tot heerlikheid, dit wys in die belydenis wat hulle het teenoor mekaar en teenoor die Here. Nou sit ek berei voor vir hierdie preek hierdie week. En ek weet nie of julle al die ervaring gehad het dat die Here op jou hart sit iets wat jy Jakobus sê ons is nie net jou sonde nie, maar wat jy nie gedoen het nie, kan ook sonde wees. En ek sit hierdie week en daar's iets wat die Here al die afgelope jaar op my hart lê om iets te doen en elke keer dan dink ek myself, nee, hierdie gaan nou net weer werk. Verstaan jy, hierdie gaan werk kos. Jy weet ek nie lus hiervoor nie. Maar die Here druk dit op my hart en wragtig hierdie week gebeur daar iets en op daai oomblik besef ek, Fred, hierdie is jou belydenis. Is nie vir die sonde wat jy gedoen het, maar vir dit wat jy nagelaat het om te doen. Want jy het geweet, die Here het al hoe lank hierdie ding op jou hart gesit. En jy het dit nie gedoen nie. En hier sit jy nou. En hier sit hierdie persoon nou. So vanoggend wil ek begin deur my belydenis te sê dat daar was hierdie tyd, hierdie jaar iets wat ek moes doen vir iemand en dit nie gedoen het nie. En hier is die ding, dat in ons sensitiwiteit moet ons groei. As jy in die lig lewe, ons kan in die skade weer leef, waar alles so half lig en duisternis is. Of jy kan in die spotlight leef van God se genade, waar hy alles oopbreek. En wat hy jou sal verneder, sodat jy verander kan word. So ek gaan julle vra in hierdie oomblik. Terwyl ek gepreek het, en ek gaan nie vra, jy kan dit by die huis doen en so, maar in hierdie oomblik net voor die Here. Net voor die Here, maak jou oë toe. Maak jou oë toe. 'n Belydenis is 'n bekering en 'n omdraai en 'n wegdraai. Daar's sekere goeders wat jy weet, soos wat ek gepraat het in hierdie oomblikke. Jy moet van wegdraai. Maar eers moet jy bely. As jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy sal jou sondes vergewe en jou reinig van alle ongeregtighede. Vader, dankie dat ons die kinders is. Nie op grond van wat ons doen nie, maar op grond van die belofte wat U vir ons gee in die skrif. Dat as ons met ons monde bely, Romeine 10 vers 9, as ons met ons monde bely dat Jesus ons Here is, met ons hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal ons gered word. Vader, ons staan op daai belofte en op daai belydenis in hierdie oggend. Maar Vader, miskien is daar van ons wat in hierdie oggend staan en net voor die genade troon moet staan en net vir U sê, ons het geval. U ken ons lewens, mag U lig skyn in hierdie oomblikke. Barmhartig en genadig is die Here.
lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sondes nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie en vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot is die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as wat die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. En soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Amen.